My naam is Etty Steenkamp. Ek is 24 jaar oud. Ek kom van Middelpos af in die Noord-Kaap en ek maak seep vir 'n lewe. Ek het 'n seun, hy is 2 jaar oud. Beautiful, regtig, bitter cute, baie stout. Ek is enkel lopend want ja, is die tyd in my lewe wat ek net soos 'n brief moment wat gevat het net vir myself te wees en myself te kan uitleef. Ek ken nie van heels nie, so sal lekker wees om te leer ken en jy weet, om te sien of dit moontlik kan lei tot iets anders te doen.